Dis daardie tyd van die maand, my loyaliteitsorder het gekom. Nou, soos meeste van julle weet, doTERRA se loyaliteitsprogram is die beste wat daar is daar buite. Wanneer jy begin op dit, kry jy 10% terug as jy bo 50 PV, daai produkwaarde koop. En 10% alreeds is baie. Meeste plekke gee er maar 2 tot 5%. So 10%, dit beteken tussen 80 en 100 rand, 1000 rand wat jy spandeer op jou gesondheid. Nou elke 3 maande as jy bo 50 koop, gaan jy op met 5% en huidiglik is ek nou daar. Na 13 maande, van 13 maande af, is jy op 30% terug wat jy dan vir ewig hou. So dit beteken tussen 280 na 300 rand op elke 1000 rand. So julle kan verstaan hoekom dit so groot is. En daai punte bou ek op en ek koop my frankincense of my yarrow pom wat klaar is. Nou ek wil graag julle wys wat is in my boks hierdie maand. On Guard Cleaner Concentrate, een van my gunsteling produkte. Ek koop dit gereeld. Hierdie produk maak omtrent so 22 tot 25 bottels 750 ml, want jy vat letterlik omtrent 'n doppie, gooi dit in daai, vul dit met water en jy het die beste non-toxic skoonmaakmiddel. Gebruik dit ook in my mop-emmer saam met my sitrusolie. Natuurlik, doTERRA se underarm, daar's twee verskillendes. Ek gebruik niks anders nie. As jy nog nie weet nie, dit is een van die goed wat jy heel eers moet laat gaan as jy van die counter af koop. Die parabens daarin is regtig waar baie sleg vir jou lymph nodes, maar ook gelink aan baie slegte goed soos borskanker. So underarm moet hê. Natuurlik On Guard tandepasta. Ek gebruik dit en die Mighty Mint, soos ek julle laas maand vertel het, dit is al wat ons gebruik in ons huishouding. Eksamentyd. Adaptive kapsules. Nou hierdie gee ek spesifiek vir my twee seuns wanneer hulle eksamen skryf. En ek het gesien die botteltjie is amper klaar, so elke liewe dag een van hierdie. Dit werk so goed om hulle kalm en rustig te hou. Dit help met die fokus en konsentrasie. So Adaptive is 'n moet hê. Serenity kapsules. Hierdie maand, ek moes hierdie vervang het. Ek kan nie slaap sonder hierdie nie. As jy al ooit die Serenity olie gekoop het, soos jy weet, dit is een van die wonderlikste olies in jou diffuser wanneer jy slaap. Maar die Serenity kapsule is anders, so hom kan jy drink. En ek drink een van hierdie elke nag en dit is my gunsteling manier om aan die slaap te raak. Dan die Lifelong Vitality Pack, wat ek julle laas maand vertel het. Ek het hierdie maand weer 'n pak gekoop. Spesifiek omdat hierdie is ons fondasie. Ek is so dankbaar. Hierdie is 3 van die wonderlikste produkte. Dis 'n moet hê en omdat ek hom gekoop het, kon ek die PP Restore teen 300 rand goedkoper koop. Jy sit hom in jou kaart en dan add jy hom teen 300 rand goedkoper as wat hy normaalweg kos, die PB Restore. En dan natuurlik Terrazyme. En as jy nie donderdag se gut health klas gaan kyk het nie, luister gerus, dan vertel ons bietjie meer oor hierdie produkte. Maar daai is 'n moet hê vir my huishouding en spesifiek vir hierdie kat. Ek het toe laas maand vir my ook 'n Home Essentials kit gekoop, omdat ek baie graag die Deep Blue wrap en stick en alles wou hê. En om seker te maak my vloed is in voorraad vir hierdie maande, die wintermaande. Reg, ons weet alles wat rondgaan en daai is my immune booster wat ek gebruik. Maar ek maak altyd seker dat ek genoeg brief het, so ek het 'n ekstra brief bestel. Nooit ooit sonder hom nie, die beste ondersteuning vir jou longe. Hier een is ek baie opgewonde oor. Frankincense stick. Nou, ons het die voorreg gehad om dit al te ervaar het. Dit is die heerlikste, amazingste produk. Dit is 'n stick, baie baie goed vir jou vel. En ek het hierdie spesifiek gekoop omdat al twee my seuns dit gebruik vir hulle vel. Veral my jongste het, soos julle weet, baie gesukkel met akne en die scarring en so aan. Dit is die wonderlikste produk. Hulle albei gebruik dit. Ek hoef hulle nie te herinner nie. So frankincense stick hierdie maand, so bly hy is in Suid-Afrika met die Nia Wood. So dis wonderlik, Nia Wood. Daai naam. Omdat ek voor die 15de van die maand bestel het, 125 PV product value weer eens, het ek Cheer verniet gekry. Cheer is 'n ongelooflike wonderlike olie, jy kan dit gebruik as 'n parfuum, maar dit vorm deel van die emotional blends wat baie goed is. En Cheer is regtig vir daai dae wat jy maar net bietjie voel, Daar kort 'n bietjie sonskyn in jou. So hierdie is die olie wat jy kan gebruik. Hy het baie ander voordele. Jy kan hom polse smeer, in die nek. Hy ruik heerlik. So Cheer is fantasties en ek het definitief genoeg gekoop sodat ek weer my Deep Blue Rub en Deep Blue Stick kan kry. Nou, as jy nou nog nooit hierdie gebruik het nie, dan sal jy nie verstaan hoekom ek sê geen huishouding wat spiere het kan sonder hierdie nie. Ons gym in die oggende, ek ruik soos 'n Deep Blue fabriek, maar hierdie is die wonderlikste produkte om jou spiere warm te maak voordat jy gaan sport doen, voordat jy oefening doen en ook vir recovery. Dit is die beste. So hierdie twee kan jy verniet kry tot en met die 15de as jy 200 PV het. So al drie hierdie produkte het ek verniet gekry, plus randwaarde gewys het ek omtrent 1000 en iets rand teruggekry op al my aankope. So, dankie dat jy saam gekuier het. As jy enige vrae het, laat weet gerus.